Weekuitdaging 25 tot 31 Oktober 2025 met die tema Wanneer die waarheid bloed ruik. Se prosawenner is Jack Dunn met verslag 19B. Ek het altyd gesê, ek het niks om weg te steek nie. Dis ironies hoe dikwels onskuld die sin begin. Die verslag moes eenvoudig wees. Subjek, vrou. Plus minus 30, lig van kleur, dood aan een wond. Ek skryf dit meganies, soos altyd. Die bloed op haar vloer was reeds droog toe ek daar aankom. Maar tog het ek iets geruik. Iets ouer as bloed. Waarheid. Sy ruik altyd so. Metaal en skuld. My kollega het gesê dis selfmoord. Ek het hom geglo. Half. Die mes was te netjies geplaas. Die stoel te reguit. Dis die klein goed wat praat. Die asbak nog warm. Die wyn nog half vol. Ek het my notas gemaak, foto's geneem en toe het ek haar herken. Nie haar gesig nie, dis lankal weg. Haar hande, daardie hande geken. Ek het hulle vasgehou, gesien bewe, toe sy die waarheid wou loslaat. Ek het beloof, ek sal haar beskerm. Ek het gelieg. Die verslag moet professioneel bly, so ek tik stadig, neutraal. Geen tekens van struweling. Geen getuies. Ek kan nie insluit wat ek weet nie. Dat sy my laaste oproep nie beantwoord het nie. Dat ek haar sleutel steeds in my sak het. Die reuk van waarheid bly aan my kleef, soos rook aan klere. Ek druk save. Die leer val tussen honderde ander, koue feite, dooie name. Dan staan ek op, vee my hande af, kyk na die spieël. Dis snaaks hoe mense gesig verander onder flou lig. Sy het gesê ek kyk altyd so wanneer ek lieg. Verslag voltooi, ondersoekbeampte L. Maree. Status oop. En in die refleksie agter hom, 'n rooi vlek wat nog nie daar was toe hy begin skryf het nie. Voorgelees en saamgestel deur Christa Diedriks.